kyk, ons het die heerlike bederf vir jou, want ons het nie een nie, maar twee kunstenaars volgende hier by ons. Dit is natuurlijk Stephan Visagie en Henri Alant, wat hier is om te gesels oor hulle splinter nuwe enkelsnit, wat nou vandag vrygestel word. Goeiemôre julle. Goeiemôre, baie dankie dat ons hier kan wees. Baie lekker. Stephan, ek wil by jou begin somme, want ons sosiale media vraag volgend is, waar kan mense jou los vir 'n week en jy gaan gelukkig wees en ek het iets gelees van die bos? Ja, enige veld wat die bos in het, gewoonlik die kreer wild en ek gee nie om nie enige plek, ek hou baie van die noorde van die wild en net wegraak. Ek sal regtig wegraak, hulle kan my los. Sonder syn, sonder enige iets? Nee, ek het net, as al bacon, my nice coffee is, as ek happy. Ek smal daar oor. Henri, en jy, waar moet mense jou los? In die winter en die bos, ek hou van die winter ambiance met die bos en die vier en die vriende, maar ek verkies maar die Kaap. Die Kaap is maar die see en die berge. Ja, sien, jy kan my ook maar daar los by die see en die berge. Dis maar nie. Is my los, los my maar enige plek, ek gee nie om nie. Met jou bacon. Met my bacon is al ons gedra. Hoor, die hele altwee was nou deel van die hele groep kunstenaars wat so een beetje getoer het dier die land en so aan. Ja. Wat is vir julle die lekkerste deel van toer, Henri? Kom ons begin by jou. Ek dink, mekaar een beetje beter die hulle ken ook. Jy weet, want jy dink, jy het een perceptie van een sanger en dis hoe hulle is en dis hulle optree. Maar nee, hulle kom achter, ek is maar, ek weet nie wat dink julle van my nie, maar het is altyd vir mense een verrassing wat hulle my een beetje meer ken, want ek is nie so ernstig as wat ek altyd voorkom nie. Maar ja, mense te leer ken, ons kunstenaars te leer ken. En vir jou, Stephan? Ek is so ernstig soos ek voorkom. Maar vir my is dit die plek. Nuwe mense. Ek sien plek in hierdie land wat ek nie eers geweet het bestaan nie. So dis my gunsteling ding daarvan. Ek is noodwendig 'n groot optreer nie. Praat nie baie nie. Ek praat nie baie nie. Ek sing graag en ek gaan kyk na die nuwe plekke. Stephan, as jy nou so is soos jy nou is, dan sit die mense en dink, miskien moes jy prokureur geword het nie. Ek het net het ons al, ek het 2 jaar. Met Tron wat op was, het gedink, jy sal een goeie prokureur. Ek het 2 jaar geleer. Ja, maar dit was in die baie jare terug. Daai tyd toe mense professionele student kon wees. Ek was een professionele, die ander kant van die student. Ek was so 2-3 maanden te klas geloop en toe kom ek die eerste jaar deur, sonder om klas toe te gaan. Toe probeer ek het weer die volgende jaar en toe is het saak reg en ek nie wat. Ek is helemaal verloor gewees, toe los ek het maar. Wat se job sal jy verskriklik wees? As jy nou een werk moet kies nou, wat se een sal jy verskriklik sleg in wees? Dokter, lyksbesorger, polisieman, onderwijzer, basis enige ding. Ja, ek vind dit sy jou lyks is baie vinnig. Ek doe nie goed met werk, los my net met een breakfast ergens as ek happy. Dat is echt, ja. Henri, wis maar, jy het op jou sociale media so pauze maak weer gesê, mense is belangrik, of jou mense is belangrik. Ja, ja. Is jylle al twee een bykie meer extrovert of introvert, is het jylle makkelijk om nieuwe mense in jylle leven in toe te laat? Ek denk, paar keer met kunstenaars is het moeilik, want jy weet nie, wie wil al vriende met jou word oor wie jy is, en of hulle rarig met jou vriende word. Soos een verhouding, so, jy weet nie of jy het tyd vir dit nie. Weet jy, daar is een ander woord wat ek nou gehoor het, ek kan nie die woord nou onthou nie, maar jy is tussen een introvert en extrovert, daar is een woord vir dit. Toe bestaan nie die woord, het besom my so mooi op, per tyd al voel jy, like, yes, jy kan net daar buiten wees, maar as jy nie kyk, hou jy van jou me-time, miskien van my Engels nou, jy hou van alleen wees, jou eie ding doen, maar nou en dan wil jy weer die beste, so jy daar is een woord daarvoor, jy bevind jy self intro en extra, en ja, ek is daar oké, nooit geweet, ja, ek hou broer aan albei kante geboter. As jy gepraat van boter, dan dink ek aan thuis, hoe begin jy jou dag in die ochende, beste manier? Yes, ek het nie thuis nie, ek is maar een ouds fan. Wijn, kijk, wijn, altyd die ochtend is belangrijk. Nee, ek hou van ouds, ja. Af te sluit die dag met wijn. Hoe het jylle paie gekruis dat jylle nou besluit het, weet jy, Jesus nou, ons wil samen duet doen? Ons is so 1 jaar terug na optreden toe in St. Lucia. Dit is my eerste keer in die richting gewees. En toe leer ek om ook somme op die naweek ken, met ons samen rijd. En toe vandaf toe sê nie, ons moet een duet, ek moet een duet skryf. En dit het my toe nou 1 jaar gevat. Ja, het baie dinge deurgegaan met sy ma wat oorlede is. Ja. So het baie dinge, en toe kom hier die woorde, en toe bel hy my toe in die Kaap was op toe, toe sê hy het die liedjie klaar geskryf, en dink ek, en toe stuur hy vir my, en jy sê hulle, as jy die woorde gaan luister, ek sê, is een alfa liedjie, vir al die manne, die vrouwens gaan om vir al man speel.
So ek, my man wat hou van bos en vrouens hou ook van die bos, my verkeer, maar hier is 'n typiese alfa. Dis hoe ek het sien. Vir my persoonlik is 'n alfa liedjie. Die manne gaan ons gaan bos toe. Ek gaan vind myself 'n bietjie. Die vrouens wat die mans verstaan en hom mans liefhet, gaan 'n bietjie aanmoedig. Pappa, kom ons gaan 'n bietjie bos toe die naweek. So kom speel liedjie, ek maak 'n bietjie warm vir hom. So dis vir my, dis hoe ek hierdie liedjie ervaar. Ek weet nie hoe Steve homself ervaar. Vir my is dit net lirika. Ek hou van die bos, ek hou van enigiets daarmee betrokke. So ek moes net iets oor die bos skryf. Maar soos ek sê, ek het nie ryk vriende nie en ek is nie ryk nie. So ek het nie die plaas by Valwater of by Tabazim nie. Vir my is dit enige veld wat 'n bos in het. Al is dit die parkie, dan gaan ek myself so gaan ek myself voorstel dit is die bosveld. So ja, dit gaan vir my oor die bergaan en alles, net die klanke, die net stil wees. Die ambiance, die vriende. Die ambiance. As 'n mens, soos 'n kunstenaar, maar as 'n mens rondreis, sien dan pragtige plekke eintlik. Ja, daar's dan verskriklike mooi plekke wat 'n mens sien. En dis jou werk. Ja. Dis jou werk. Hoe bevoorregd is ons nie? En dan kom jy by gasthuis en dit verniet en die mense gee vir jou alles wat jy. Nee, kyk, jy kry jou daar wanneer jy jy weet, is dit vir my nog, jy weet, dit is 'n baie alleen wêreld. Jy dink dis heeltemal omring deur mense, maar jy bevind jouself baie alleen. Ja, ja. En maar hierdie wegbreke en dan kry jy al hierdie ander vrae naweek en dan voel jy weer soos 'n koning, man. Dan kry jy ag, dis vandag. Die aandag. Die aandag is nou dan lekker. Ja. Baal was jy lekker voel, dit nooit lekker. Ja. Ek dink mense het baie keer 'n wanopvatting oor wat dit is om 'n kunstenaar te wees. Hulle dink mense leef in weelde en die kultuur is altyd die heeltyd lekker en ek dink dit is nie altyd dit die realiteit daar. Jy moet die show as jy go on, jy weet, jy moet van Engels hom, maar jy moet as jy nie lekker voel nie, moet jy maar. Ja, maar dit is nie van weelde nie. Jy doen iets wat is vir jou lekker. En ook in my geval is ek kan nie iets anders doen nie, so ek doen dit. Ek wil graag 'n chef wees, maar jy weet, ek kry idee van ek kan kos maak, maar dan maak ek kos, maar kom dit nie so lekker uit. Moet die sel uit nie. Ja, my kos het daarom nog niemand dood gemaak nie, maar maak altyd vol. Dis goed. Dis goed genoeg. Stephan, sê vir my, nou vergeet my, gaan daar nog iets uit jou pen uitkom vir hierdie jaar? Beslis. Maar ek skryf makliker in Engels. So ek gaan jou moontlik weer die Engelse mark toe. Ja. Ek weet nie, ag, dit is maar so iets van alles, maar Engels kom net vir my baie maklik. Regtig, hoekom is dit so? My probleem, ek het noudag ook verduidelik in Afrikaans, as mense hulle hou baie van die Engelse musiek en die Amerikaanse markse musiek en goeders, maar as jy daai ding gaan vertaal in Afrikaans, dan klink dit baie vinnig corny. Die mense dink in Afrikaans die liedjie is corny, maar min as jy daai ding in Engels dan klink hy weer beter. Ja. So dis my net makliker om 'n ding in Engels te sê en sonder dat die mense dink is corny, as jy daai selfde ding in Afrikaans sê dan. Maar ook Engels, ek was in Oos-London my vormingsjare saam met al die Engelse mense. So Engels kom net vir my makliker. Vergeet my is nou beskikbaar. Nou soos nou, nou net nou, ek hulle gaan kyk. Ja. iTunes, Spotify, ja. YouTube, ons Facebook, ja, oral. Ja. En as mense meer oor julle twee wil weet, julle optredes wat opkom, waar gaan hulle? Social media, presies waar almal. Facebook, ja. Ek is maar meestal op Facebook. Ek antwoord nie noodwendig altyd boodskappe. Hy is nou net op TikTok onlangs, so hulle het 'n nuwe ding van TikTok. Baie geluk 10 jaar later. Hy sê dis 'n nuwe ding ontdek TikTok. Ek sê ja, is nou net uit, hoor. En nee, dan gaan nou bieg want nie ek of Peer is op TikTok nie. Hoor, Stephan, ons is een voor. Ek voel Peer moet vir my TikTok ek kan, maar hy is so entertaining en hy probeer nie eens nie. Ek dink jy sal regtig, jy sal meer followers kry as Steve Hofmeyer, ek dink so. Ek sal mense net kwaad maak. Dink jy so? Ja, kom ons vind uit. Mense raak kwaad. Ek het twee video's en daar 1000 mense my begin volg van nêrens af. Ek weet nie as wie is hulle nie, maar mense het my jy gaan maar net op. Daar's 'n werk wat jy baie. Daar's 'n werk wat jy moet hou. Hoor jy? En as mense na julle soek, gaan hulle na spesifiek na julle eie aparte goed toe. Facebook, en ja, land, dis ja. En Steve na jou net toe ook. Ja. Daar's nie 'n gesamentlike webtuis nie. Nee, ons tag mekaar maar so. Hier is moontlik 'n once-off. Nee, so, dis waar was jy nou? Kom ons kyk wat gebeur. Ja, kom ons kyk wat gebeur die see. Ek gaan iets skryf oor die see en doen ons dit weer. Nee, ek kom ons kyk wat hou die toekoms in, maar vir nou is presies waar die Here wil ons moet wees, definitief. Ja. Lekker. Sjoe, fantasties. Baie dankie dat jy volgende keer gekyk het. Ons sien uit na die liedjie wat jy ook net gaan sing. Kan nie wag nie.